Dit verrassing vir jou te sien. Is daar 'n probleem? As dit skoolsaak is, kan dit wag tot na die vakansie. Dis 'n bietjie triekie, meneer. Ek het gedink meneer moet weet vir die skool weer begin. Ek is beïndruk met jou dedication vir die skool en die feit dat jy aandag gee aan skoolsaak nog in die vakansie. Waarmee kan ek help? Meneer weet seker dat Claudia baie goed gedoen het in haar science project. Dit was 'n sterk projek en die feit dat waterbesparing so groot issue is, as ek bly sy het 'n goeie punt gekry. Die probleem is sy het nog steeds volpunte gekry al het sy attack laat aangehandig. Sy was nie daarvoor gepenalise nie. Meneer weet tog die skool het baie duidelike reëls oor late submissions. Dan ek het dit geweet van dit hè. Maar miskien was sy attack van so goeie Sure. Stukkie tyf en plastiek bottels. Wat ook al die rede daarvoor is, ek wil nie mense moet dink Claudia kry special treatment oor haar pa, die onderhoof van die skool is nie. As 'n roeme eers begin, weet 'n mens nie waar dit gaan stop nie. En daai is iets wat ons nie wil hê nie. Exactly, dis hoekom ek hier is. Ek dink maar net aan Claudia. Ek wil haar beskerm. Beskerm teen wat nogals? Hey, kom sit. That's a possible tricky situation. Ek moet eintlik gaan. Ek wil net vir meneer gesê het. Totsiens meneer. Totsiens. Bye Claudia. Jy wat het sy hier gesoek? Sy het vir my kom inlig dat jou science project laat was. Het sy vir daardie gesê wat sy met my sê? Ek is bly sy het iemand in jou lewe wat jou gelukkig maak soos wonne. Maar as die meisieneste my skoolweek gaan inmeng, gaan ek en sy moet sit in 'n lang braaitjie eet. Terry van het niks hiermee te doen nie. Ek dink sy en Wanne moet dit 'n bietjie rustiger vat. Sure. So rustig soos Terry en Mamy tot daar amper niks meer oor is nie. Waarvan praat sy? Wat ek wil.